Yeah. You know. Was er denn? Hier ist er denn? Kijk hem nou bij kachen. Ach, kijk hier. Oh, wow, Vicky. Oh, mama. Kijk al. Oh, is er die oude dingetje daar? Oh, is die oude dingetje met de barbecue? So ons wing het nog heeltyd die hele plek vol. Orals waar ons gaan, ons raak dit op en dan sê ons, hoor dit julle bly plek? Ja, en hoor die alles is leeg. Niks is vol nie. Die campsites is oor genoeg availability. Maar nie by Addo nie. Hulle is vol bespreek. En hulle is vandag vol bespreek. Hulle is eers die 20ste, is vandag die 9de. So oor 11 dae is daar eers 'n gaatjie in Addo beskikbaar. Can you believe it? Nou sal julle gaan en sê, ja, maar julle kon sekerlik maar gebel het om te hoor, of, ja, maar ons het nog die heel tyd... Tiet, ons Amerikaat! Tiet, ons het Amerikaat gehoor. Die plekke is nog die heel tyd alles leeg, so ons assume, you know what I say about assumption. Maar die punt is, moes ons gebel het? Ja, probably. Moes ons bespreek het? Probably. So... Miskien is dit 'n goeie leerpunt. Van nou af sal ons maar eers bel en hoor. Vir alles het kom by Sandparks. Is hulle regtig heeltemal vol? Kan nie vir jou sê nie. Weet nie. Hulle sisteem sê miskien hulle is vol, maar of hulle regtig vol is, kan ek ook nie vir jou sê nie. So nou ry ons PE toe. Kom ons gaan. Elanza, waar is jy kwaad? Sê vir ons. Sê vir ons, hoekom is jy kwaad? Dis ons eie skuld wat ons nie gebel het om uit te vind of hulle plek het nie. Ja, want hoe is hulle vol in die week? In julle week? Dit vol, is, dit, vol. Ja. So niemand werk hier, niemand op school hier. En al die ou mense travel, want hulle travel. Die Lanza, hulle travel. Hoe is dit? Dit is ons nou, dit is een van die dinge. Dit is ons eie skuld. Draai die camera en die mens jou kan sien. Sy is rooi van bedonderheid. Ja. Maar bedonder waarvoor? Wil jy aanhou? Ek het help jy is opset nie. Ons van dit af. Ons draai nou Port Alfred to the Willows. Dis waar ons draai. Oomsakkie, ek dink is Oomsakkie Prinsloo. Wat ek kan nie Oomsakkie se van onthou nie. Daar by, waar was het, Forever Resort, Plettenberg Baai, wat vir ons gesê het, die Willows is baie oulik. Ons het hulle gebel en hulle het plek, as ons het gaan maak oor hierdie pad terug. Maar ja, een uurse ry, dan is ons daar. No problem. Is lekker by die see, my skat. Is lekker by die see. Ons sal... Ry nie te staan, hè. So, Addo het plek van die 20ste af. Maar dan nie die 21ste nie. En dan weer van die 20ste. Maar dan weer nie van die 23ste. Wie boek so? Die 20ste het hulle plek. Die 21ste is hulle vol. Die 22ste het hulle plek. Die 23ste is hulle weer vol. So, ja, dis... Dis een van die dinge. Ons sal... Is ons eie skuld, ons is bykie meer navorsing, beter navorsing gedoen het, beter gekyk het. En dan waar kyk jy, camera? So, Willows, the Willows, Port Alfred, PE, gelukkig wees, hier kom ons. Yes, we can be. Ja, plastiek blomme.
kry hulle verskillende kleure. Plastiekbossie. Plastiekbossie, ja. Dis baie lelik vir die mense. Dis ja. Is wel, hè? Gaan soos hulle draai. Het hulle familie van George. So. Wat kyk jy, dit is een dier. Wat kyk jy? Plante hier. Wat kyk jy? Ek kan nie met die nie. Ek kan nie. So op pad The Willows toe, sien ons hierdie bordjie wat sê Pine Lodge en het sê daar is ons camping facilities en jy kan, hier is ons restaurant en ons is honger, jy weet as ons honger is. So en toe, kyk hoe mooi is dit. Kyk wat dolfyne wat daar daar is dolfyne wat daar swem, ja. In elk geval, so toe draai ons, wel voordat ons indraai, bel ons gauw vind uit wat kost het per nacht. Nou nie, het moet een dier wees nie. R250 vir die nacht per staanplek. Jo, nee wat, ons is vast hier vir 4 dae. The Pine Lodge. PE. Sjo, nice. Very, very nice. Laat my dink in die rechte dirty dancing. Die wooden. Alles is so uit hout uit. Flip en ja, ek doen die hele tijd een paar steps hier en daar. In elk geval, kyk net gauw hier binnen. Hierdie is die, hier kan ek nou 4 dae bly. Rarig, dis nou nice. Check hier so. Kyk, ons het 'n bar. Ons het goeie muziek. Ons het awesome barman. Even better, hier so is a couch. Kyk, boor die couch. Moerse TV. Kyk, onder dit, 'n lekker kacheltjie. Weet jy waar gaan ek elke aand wees? O, goeie mens. Sien jy, dit is die huisies wat ek van gepraat het. Dit is die rechte large wooden, so tussen die melkhout. Oh, ok, die barman is ook nou nie meer so great. Wacht, vliegie, wil jy ook nou in die shot wees? Kom uit die shot uit, daar is hy. Ja, nice. Ok, Engel, na Adu's shitshow, sit die leerstelling. Kan jy net asjeblief gauw vir ons sê? Dankie, jy ons net hulle draai. Sy sê, thank you. Bye. Oh nee, nou kyk, nou sy happy. Ek het vir my so a junk sangria. Ek wil net sê, gee jou net drank, dan sy happy. Ja. Oh man, daar is ons a couch, daar is a lekker fireplace. Jezus, hoe kus het so donker? Nee, lichter, sorry jylle. Daai, dis beter. Ok, die fireplace gaan ons net een bykie moet help daar so. Is so lam flippin flammiekie wat daar gooi. Maar come on man, ons het kos, ons het drank, ons het een lieflike uitsicht buiten. Nee, jessie, ek is baie bly, baie bly, baie gelukkig. Ek dink ons gaan bykie keier hier vanavond totdat hulle toemaak. En dan wys ek morgen vir julle die plek. Happy. Ons is happy. Ons is happy. Ons is happy. Ons is happy. George.
300 rand hier, wat is dit? Dis 'n spa. Nee, ek weet nie of dit R300 gaan kos as die full body massages by Aru nie. Maar dink jy dit gaan te duur wees? So ons gaan definitief 'n bietjie massage almal. Daai Lailo wat ons gedoen het op die Stormsrivier mond. Rug. O, oh, mens, my rug. Surfers, jy moet onthou, ek loop al klaar so hond en eweskielik moes ek reguit gelê het op daai Lailo en werk. Dit het my rug lekker opgeneek. Ek dink ons moet nou regtig vir julle baie sê, want van hierop gaan dit droog vraag. Ek dink we need to sign out. Ja, wat ek kan sê is, die pad uit die diep, jylle moet die ding, of jylle maar skrap, maak het die grondpad, dit gaan beter is. Ja. Die grondpad is beter as die patchwork, wat my mens was. Yes, hoor jy so, ek hop, so. Ek het die kost van het, is een sand, het is een sand. As ons jy gehoor, dit het ons hier. Okay. Ek skier die gat, die onderkant van die waar, skier ek al die pad op die pad, so, soos het ons hoop. Nee, het was fatigoed. Nee, het was sleg, het was baie sleg. Is jy wat, vir die olifant en Arie sê ek, have a nice life? Ek het amper Pilansberg toe gerei, het was amper. Nee, ek skiel met Arie. Nee, ons sal weer Arie toe gaan, maar blijkbaar is 4 tot 5 weke, 6 weke in... bespreek, ja, jy moet lang voor die tyd, ek dink nie hulle baie kan plek nie, en ek dink dit is ja, heel duidelik hou mense van Aru. Nee, 'n ander ding wat ek kan sê is hulle boekings maak. Nee, ek doen, ek kan vir jou papier wys, nee, dit werk. Nee, maar papier en pen nodig. Ja, in elk geval, so, ja, ek dink ons moet nou uitsaan, want nou gaan die paard hier rofraak. Maar dit kan nie te rofraak nie, want die landse moet môre skool gee. Nee, ek bel môre op en sien. In die hoofveld, en sê so, ek het een stomachbug. En dan is al een substitute teacher wat moet instaan. Oh, ja. So is jy. Morgen gee ek houtwerk en metaalwerk, that's it. Geef hulle iets wat soos... O, in elwe, houtwerk. Nee, jy geef hulle iets wat hulle kan help, soos in COVID, om pineapplebier te maak. Ja. Ja. Hoe om te bak doen. Ja. Ja. Ek gebruik in 'n pandemie. Ja, ja, ja. Stel jy dit met 'n tol, wat jy luister, kan jy sê, nee, ek kan een ketel ding bou. Ja, hoe me, een ketel te bou. Een ketel te bou vir ja. Stokerij. Sien jy, ek is praktisch. Oké, okay, Donovan sê, oké, okay, nou moet ons regtig signing out. Ja, as hy vir jou sê, dan weet jy, ons begin twak praat. Oké. Okay. Cheers. Ja. See you tomorrow. Oké, okay, Engel. Wat sê jy? Onmin in die kamp vanoggend. Onmin in die kamp het 'n klomp ape wat ons pla hier so op die oomblik. Hulle het vanoggend hier ingekom in ons kos. Waar is hy? Hulle het die patat bygekom. Hulle het by die patat bygekom en hulle het hier by. Sis, wat gooi, wat wil jy aap sitting eetie? O nee, die aap het hom mooi geëet. Nee, maar hy's hier by 3. 3 of 4, ek tog is word wakker, ek het kinders skel. Wie eet so ongeskik? Ek hoor ek. Ek sê Alex Donovan. Nee, hulle nie. Engel, jy sê ons is een follower weg op Facebook van 1000. Ons is een follower weg van 1000, so gaan ons een happy dance doen op 1000. Sodra ons 1000 kry, gaan ons definitief een happy dance doen. Ons gaan een vuurtjie aansteek en een doppie drink. Beslis. Dit is woensdag vandag. Dit is klein saterdag. Klein saterdag. Ek soek 'n rede om te kuier. 'N Klein saterdag klink vir my goed genoeg. Ons soek die son. Ja, ons soek die son, is die hele tyd toegetrek. En het wat gereën gistermiddag en gisteraand. Ja, hart nie net so gedrizzel. Ok, maar ons, laat weet julle, julle gaan sien as ons hy 1000 kry, hoor. Ons eerste 1000 followers. Amper. Yay. Een mensie weg. Kan een aap like? O, yes, moet ek het antwoord. Ja, nee, dit was alweer een story vir oggend met die apies wat hier vir ons een bykie kom pla. Die blauwbal apies. Hulle is daar in die tent in en ees, man, suiker, brood. Ja, ons sal maar dit moet, sal dit maar moet wegsit in die karavaan in die nacht, voordat ons gaan slaap.
dat ons hulle nou nie uitlok daarmee nie. Maar ja, kom ons stap so 'n bietjie rond vir julle die plek wys. Ja, Pine Lodge Resort en Conference Center. Deel van die, lyk soos die deel van die River Spa en River Hotel groep. Basecamp Adventures, ek sien hulle het so 'n stukkie zipline hierso. Soos wat jy inkom by reception. Is oor genoeg parkering, soos wat jy inkom. Ja, heerlike swembad area hierso. Baie mooi skoon. Baie netjie se plek, sjoe, regtig. Môre. Ja. Dis 'n heerlike swembad. Word die hele tyd skoon gemaak. Hier's 'n oulike nee, is okay, moenie worry nie. Ek klim sommer hier onder deur. Dankie. Hier's 'n oulike bakery. Maar die as gevolg van COVID is hulle toe. So 'n bakery en koffie shop. Sjoe, baie nice. Klein swembadjie vir die kinders. Ja. Die het toe COVID. Maar ek dink jy kan seker hierso ontbyt of 'n lekker croissant of enige iets hier in die oggende kry. Maar kyk hoe lekker lyk het hier by die swembad. Ja. Lekker man. Hier op 'n lekker stoel met 'n boek. Kinders swem. Baie nice. Hulle het konferensie fasiliteite hierso. Ek sien die een is groot genoeg om dit in banquet style te doen. En dan van die ander kleiner. Maar jissie, dit sal definitief nice wees vir 'n seminar, 'n conference of 'n workshop. Of jyself net as jy mense op training moet stuur, ek dink is 'n goeie training facility. Is baie baie nice hierso. Sjoe. Alles is mooi groen, alles is mooi netjies, is mooi skoon. Ja, of selfs 'n year-end function. Ja, so, dis hulle strandgebied, nou laagwater. Baie klipperig hier voor. Maar nog steeds baie baie oulik. Hier's 'n oulike sand vir die kinders om in te speel. Poeletjies. Ja, en soos wat jy opkom weer van die strand kry jy hierdie restaurant wat ons nou hier aan by was. En lekker outdoor seating area wat dan nou lekker uitkyk oor die see. Very nice. Ja, hulle het ook 'n spa hierso op die perseel. Wat jy kan kom vir jou nails en jou manies en jou pedies en jou massages. Ja, hulle het 'n lekker speelpark hier so, Pirate's Cove vir die kinders. Lekker games room, pooltafel, tafeltennis, foosball. En dan is daar ook 'n oulike 9 gaatjie padbaan. Ja, al die kampplekke is gepuif met goeie heininge tussenin vir afskorting, vir wind. En vir privaatheid. Dan reg in die middel, wat basies soos 'n horseshoe is waar jy kamp reg rondom, het hulle hierdie grasperk, bietjie sokker vir die kinders, bietjie basketbal, wat hulle kan speel. En dan is jou badkamers, mans en vrouens, lekker groot, oorgenoeg toilette en storte, wat dan reg in die middel is. So ja, ek dink dis 'n baie, baie oulike kampplek. So liefie? Ja. Amper klaar gepak? Ja. En dan bietjie daar toe. Gaan's daar toe, ek dink ook so. En dan dimsum. Willows. Willows, ek gaan by Willows kamp. Ja. Afhangende van hoe die weer is, dink ek moet ons miskien die naweek al kamp. OK. Dat ons net 'n bietjie rustig wees. Ek dink ook so. Net chill. In die week is dit skool. Maar dit is ook boeg. Ja, dit maak 'n mens moeg. Ek werk heel dag om die video's te edit. En jy het toch jou gewone werk? Ja, gewone werk ook. En dan is die landsou besig met school. By die aand is ons koop en mif. Daar is die tyd om net ander goed te doen nie. Daar is al goed wat ek vir die afgelope 4 weke wil doen. So is die sif by die deur. Ja, ek wil die sif by die deur regmaak. Daai deur, sy sif is gebreek en die muskiete vreet ons op. En ek kom nie daarby uit nie.
Dis okay, is ons eerste keer, don't be so hard on yourself. We doing good. Ek wil net 'n bietjie kuier. Ek wil net soos in speel bietjie musiek, gooi 'n dop, gooi maak bietjie. Ons kan die naweek doen. Iets. Okay, die naweek. Net gewoon wegkamp. Kom ons doen dit die naweek. Let's do that. Okay, maar laat ons klaar maak. Ja. Sien julle nou. Laat ons ry. Ons het opgepak en ons is op pad na om bietjie te verken. So museum. Ja, hier's 'n museum. Lighuis. Lighuis. Aquarium. Nee, aquarium. Ek weet nie, ons sal sien. Hier's fynbosplek, hier's so 'n cool glas restaurant. Wat noem jy so goed? Wat noem jy so goed? Glas. Is 'n hele plek vol glas en dan kry jy warm binne. Waar die plante in sit. Wat? Dis so. Dis hot daas. Dis 'n besoedeling. Kan jy niks nou onthou nie man. Maar anyway, daar's so 'n plek wat nogal nice lyk hier. Wat baie oud is apparently. Ja. Dit gaan my nou irriteer. Kom maar gaan nou kry, gaan nou kry. Gaan nou Google. Okay. Ja. Man, dit is 'n Is dit iets van mure uit glas gemaak? Ja. I don't know what you call it. Ek sal nou gaan kyk. Okay. Here we go. Oh, dankie dat julle kyk. As jy nog nie het nie, onthou om ons te follow sodat jy nie ons nuutste episode mis nie.